Hoor ek Luke. Maar Hoe was school? school was great man. Ag, hier man, dat ek eers te hoor of jy like die man. Nou moet ook nie van my vrou was school gewees nie. Ja, school was heel right there. Alles goed gegaan. Jy is bly man, solank jy jou dag geniet het. Bly Ek daar. happy daarvoor. Bly daar gee man. Onthou jy nog hierdie foto? Hierdie foto van ons. Ja, nee. Mooi foto hier, né? Dis 'n mooi foto die, né? Goedemiddag, Amlanat. Middag jongen. Goedemiddag, Lucian. Ik wil net horen of ik je alsjeblieft gauw van Luke kan zien. Ja, as reg jy kan maar van Luke kry. Maar bro, ik heb iets gebeseft, mijn bro. Jouw pa behandelen man anders dan wat ik met jou behandel, mijn bro. Ek het hier al lank al gesien nie. Dat die jong die man alles probeer bra. Selfs hy se leen skoon gemaak, harte leen gehare, ek weet nie wat dit aan nie. Want zoals het voor mij lijkt. Ja, mijn bro, ik weet eindelijk niet hoe om dit te stellen. Zoals het voor mij lijkt. Als hij man, waar is je broer zijn naam kan of weer? Lucian. Lucian, zoals het voor mij lijkt. Als hij man zijn favorite is, mijn bro. Nee, Hij raakt zo maar kwaad met dit. Hy het ook Google opgeleerd man sien jy. Net die hoe hy taai my broer vra die man dat ons hierdie skool kom. Hoe was die skool? Die man vra ons altyd man sien jy. Nou, as ek man nee, my skool was nga nou. En die min dat die man sê nee, my skool is nga. Kat die man sê maar my die jong wag jy man, ek wil eers hoor hoe was die skool met die man sê. Skool was great man. Ag, hier man, dat ek eers te hoor of jy like. Die man wat eers is die illusion oudjies is besigheid hoor man sê jy. Ja, Maar moet niet waar niet, mijn broer. Dat is komt je het ons van mij, man. Zie je? Ja, nee, Marcus maar is altijd die zo sani. Marcus is altijd die zo sani. nee, my broer. Nou weer, mijn broer. Marcus is ondertussen. Om net te willen iedere richting krijgen bij hij chart my broer. Hij man my broer. Jong, allemaal kan hem beskof raken. Allemaal kan hem beskof raken. En dan gaan we nog niet later moeilijk. Ik gooi mijn eigen pa met het klep in die gezicht. Zie je, mijn En hij broer. kan staan zo. Ik ken je niet zo niet, mijn Die broer. man, die mensen. Maar die En als je ouders wat je drijft naar die mensen toe waar je niet. Die Maar die die wel mensen. wees, mijn broer. Die ouders wat maken dat ons op die straat te beland. Die manier hoe ons street. Zie je. Dus ik voel me meer welkom bij huis, man, die man. Ik voel me meer welkom aan. Nou, Ik maar smaak wil je net net de voor... richting krijgen. Ik wil je voor een moment gaan zien, want dat met je. vir jou bankkaart maak jy. Dat jy jou geld kan wegsit. Maar hy man moet nie weet nie. Jy sê vir Luke niks van het nie. En waar draai die mannetjie so lang gaan? Kyk bietjie waar is die man Lucia? Jong, waar draai jy so lang? Nee, kom nie praat nou, ons net so 'n ligte draadjie gestap. Het jy die tyd gesien? Was jy die tyd om hier aan te kom, jong?
Daar's reëls in my huis. Hierdie tyd gesien waar jy aankom. Elk minuut oor 6 laat. Nie om my pa gaan oor alles aan nie. In elk geval, hierdie naweek sal jy vir my die huis oppas, meneer. Ek en die man gaan op 'n boot terug. Ons gaan vang 'n bietjie vis. Jy ken mos nie van vis vang nie. My pa wil ook my pa in elk geval een gans gevraagd. Ik wil ook net gehoord of ik kan mijn vrienden kan hierdie naweek een potje of hier in huis zien. Maar aangezien mijn pa ons nou gaan vislip vangen en zo aan, is het ons maar zeker maar moeilijk voor mij om mijn potje te kan nou hier. Maar ik weet nog niet hoe zal het vooruit wees. Ja, hierdie man. Ek dink ek sluit maar klaar my huis. Los die sleutel langs aan by Sandra. Jy maar hier slaapie. Jy kan maar by een van jou vriende gaan slaap en dan pot julle maar daar. Klaar besluit. Nou maar wat is al zulke probleem wat ik wil doen in die huis? Ik kan nu maar niks doen nie. Ja, maak jou stem dik vir my. Alles wat ik kan nu doen is verkeerd. Alles. Dit maakt me zrera waar ik zin in. Wat is al zo'n probleem wat ik doe in die huis? Ik had ook nog genoeg gehad, heren. Heren, kies jullie voor mijn boeren doen. En hij is nog niet weg. Ik denk, gaan we mijn kleren pakken en lopen. Zo waar man, nee, zet die vrede niet. Wacht. Ek dink ek het 'n fout gemaak. Ek moet nie kies nie. Julle albei is tog my kinders. Lucian, ek het 'n groot fout gemaak. Vergewe julle my. Als er echt zo aan die hebben gegeven.